Hulde blikke stroom in na die dood van die kunstkenner, afslaer en uitsaaier Stefan Welts. Hy is gister dood in die ouderdom van 72. Meneer Welts het na 'n kort siekbed sy stryd teen kanker verloor. Hy was ook 'n geliefde spreker en televisiepersoonlikheid. Stefan Welts is in 1943 in Woester in die Wes-Kaap gebore. Hy was die derde van vyf seuns van Jean en Inger Welts. Sy Oostenrykse pa was 'n bekende kunstenaar en sy Deense ma het 'n kuns- en oudhede galerij besit waar die jong Stefan uitgehelp het. Hier het hy sy kunstkennis begin versamel. Kort nadat meneer Welts se BCom-graad by Unisa behaal het, is hy aangestel by Sotheby's Suid-Afrika. Teen 1980 was hy die bestuurende direkteur van die Suid-Afrikaanse tak van die bekende afslaer. In 1987 het hy die belange by Sotheby's gekoop en die maatskappy tot Stefan Welts & Company herdoop. Hy het die maatskappy in 2006 verkoop en later die Strauss & Company maatskappy saam met vriende gestig waar hy gewerk het tot sy dood. Ek dink een van die dinge wat groot troos is vir die Suid-Afrikaners is die geweldige belangstelling uit die buiteland uit. Uit Amerika, uit Duitsland, Engeland, waar ook al, is Suid-Afrikaanse kuns vir hulle interessant. Nie net interessant nie, maar ook gesog. Ons vind nou jong Suid-Afrikaanse kunstenaars wat ongelooflik goed vaar in die buiteland. Nie net wat uitstallings betref, maar ook wat verkope betref. Ek dink dit gee almal 'n bietjie moed. Meneer Welts het 6 jaar lank die gewilde program Trommel op SAIK TV aangebied, waarin mense oudhede kon voorlê en inligting kry oor die stukke en hulle waarde. Hy was 'n geliefde televisiepersoonlikheid en sy bekendheid het gegroei deur toere deur die land. Stefan Welts het meer as 40 jaar ondervinding as 'n afslaer en het talle afslaerrekords opgestel. Weens Suid-Afrika se isolasie van die res van die oudere wêreld kon hy nie spesialiseer op slegs een terrein nie. Hy het kennis gehad van talle kuns- en oudheidsgenres en was wêreldwyd bekend vir sy uitgebreide kennis. 70% van ons kopers is Afrikaans sprekend, professionele mense of sakemense. Die grootste pryse word nou betaal deur Afrikaans sprekendes. Hy het ook 2 boeke geskryf oor kunsveilings en oor Kaapse silverware wat steeds as die Bybel op die terrein beskou word. Sy vrou Carmen het hom bestempel as 'n mens met integriteit, eerlikheid, nederigheid en 'n sin vir humor. Sy sê hy was gewild by almal en kon met enigiemand praat, van die belangrikste amptdraer tot gewone mense en kinders. Meneer Welts het ook vir jare geboer met inheemse toeliebeeste op sy plaas in Dulstroom in Mpumalanga. Stefan Welts word oorleef deur sy vrou Carmen, 2 kinders en 2 kleinkinders. Sy gesin sê dat die gedenkdiens en verassing in die nuwe jaar sal plaasvind.